As jy in jou 50's is en jou nes is leeg, moet 'n ou gaan sit en selfondersoek doen. Want nadat jy vir baie jare jou kinders versorg het, jou familie versorg het, dink ek het baie van ons in ons 50's al vergeet wie jy eintlik is. Ons het vergeet ons is eintlik die girl wat hou van baie lag, wat daarvan hou om iets aan te vat wat 'n challenge is. Jy het vergeet dat jy eintlik bereid is om nuwe skills aan te leer. Jy het vergeet dat jy eintlik 'n beter lewe wil hê. Jy het vergeet dat jy eintlik 'n beter lewe kan hê. En ek dink dit vat 'n bietjie tyd om te sit en jou kop skoon te maak en te onthou wie was jy 30 jaar terug voordat jy getrou het en kinders grootgemaak het. Onthou jy, daai girl was eintlik adventurous. Sy het fun gehad, sy het gelag, sy het gedans, sy het al hierdie goeders gedoen. Nie dat ons dit nie in 30 jaar gedoen het nie, maar ek wil jou remind aan wie was jy nou eintlik? Jy was altyd die een wat iets nuuts sou wou probeer. En in my 50's het ek besluit ek gaan weer probeer. Ek wil bietjie weer fun hê in my lewe en ek wil bietjie iets doen wat my so bang maak. Hulle sê altyd as iets jou nie bang maak nie, is dit nie die moeite werd nie. So hierdie maak vir my bang, maar dit is die lekkerste ding wat ek ooit in my lewe gedoen het, is om vir myself 'n aanlyn besigheid te begin. So vir die van julle wat nog ook sit en wonder wie jy is, kom ek help jou om uit te figure wie jy is, want jy is daai fun girl. Okay ladies, gaan comment, like en follow en ons praat môre weer.